welcome to this morning. Baie welkom almal. Ons gaan so 'n bietjie albei die tale probeer gesels. My Engels is nie so goed nie. I speak both types deliciously, but ons gaan probeer. Okay. Alright. Kan ons asseblief ons oë toemaak en net om dankie te sê. Lord, in a broken world, if I look at these faces, I can just say thank you. Thank you for people that's caring, people that goes out of their way to do something special. Mense wat bereid is om daai ekstra tree te loop, om iets te doen om die wêreld vir ander mense beter te maak. Vir dit sê ons vir u vandag dankie. En dan vra ons dat u sal oop harte maak vir die mense wat dit nodig het. Here, Suid-Afrika het vir u nodig meer as wat ons ooit sal besef. Of meer as wat ons ooit kan vra. Maar binne in hierdie gebreekte land van ons is daar nog ander gebreekte mense wat u dalk meer nodig het. Please, Lord, just touch our hearts and be with us today. Amen. Ek gaan nie baie praat nie. Die eerste ding wat ek wil doen is ek wil net vir Alida en haar groep mense sê, well done. Can we give her a round of applause, please? Baie harde werk, baie ure se sweet en baie senuwees. Dit kan ek vir julle definitief vertel wat hierin gegaan het. Ons eerste spreker is Dion Brouwer. Nee, ek jok, skus julle hoor. Ons eerste spreker is van Alta de Tooi. Sy naam is Jaden Thomas en hy is die digitale bemarker. En terwyl ek die mikrofoon het, wil ek net vir Alta de Tooi se mense Amorey Skoonwinkel. Baie welkom Amorey, sy sit op die hoek van die tafel, kan ons vir haar handeklap gee asseblief. En dan Claire Bigger is the house mother of Alta de Tooi. Guys, she needs our prayers and everything else. Thank you Claire for what you're doing. Jaden, with all due respect, I'm going to hand this over to you because you definitely know more than I do. Hello everyone. My Afrikaans is slightly like sal probeer. Wat ek kan sê is baie dankie vir die invite. My Afrikaans staan as die uit, as die in. Okay, thank you so much. So everyone, I just want to say thank you for the invite. We really appreciate it. The people from our center, we aren't always part of community, so things like this, it means a lot to them. Amorey, can you give me a little wave? Hi, Amorey. So Amorey is one of 53 people that Claire looks after in her house. At our center, we house about 150 residents, all whom have intellectual disabilities. All who occasionally go home, many of which live on the property full-time, and we try to create an environment where they can learn and develop. It's not just a place where they will sit for the remainder of their lives. A big part of Alta de Tooi is to create bonding and situations where people like Amorey can be part of the world around them. So what we do at Alta de Tooi, sorry, I just have to smile at Amorey because Amorey was so excited today. When the power was off 6 o'clock this morning, she was ready to get into a new outfit for today. So if everybody can just give her a hand on her outfit. So at Alta de Tooi, a big part of what we do is obviously development. Development and therapy is a new thing in the community for intellectual disability persons. Part of the development is to teach them life skills, things like tying buttons, things like tying their own shoelaces. Those are things that they struggle with. A big part of overcoming that is about having the help of their community. A chance like this for them to come out is a chance for them to see that they are not alone. Amorey is one of 40 residents who their families have passed on or their families have gotten older and live in older homes. So Amorey is unfortunately provided for by fundraising, which I am responsible for. This is just a humble shout out to ask if you ever want to come visit the center. You are always welcome. We do
sokkies on Friday nights for the residents. We do ladies' teas as well. We also have lots of different activities. We have movie nights, right, Amari? Right? Yes. It's a wonderful time to be here. So thank you so much, everyone. Thank you. I take my hat off to you guys, always. Thank you for what you're doing. Right, our next speaker is Dion Rouwer. Kaapstad Radio, is ek reg Dion, né? Dion is 'n kind van die strand, gematrikuleer in die strand. Studeer by Huguenot College in Wellington, maatskaplike werk. Hy was in die Weermag in Oudtshoorn waar hy die rang as luitenant beklee het. In Sanlam het hy verskeie bestuursposte beklee en hy het 2 aftreeoorde bestuur. En was dit die laaste een? Die laaste ene was hy's Eric Miles vir gestremde volwassenes. Dion gaan met ons gesels oor betrokkenheid. En toe ek hom vra waaroor gesels hy, toe sê hy betrokkenheid. Klein woordjie met 'n groot betekenis. Dis hy. Dankie Dion, welkom. Goeiemôre almal. Al wat ek kan byvoeg, het nou so mooi gepraat oor alles vir my. Ek dra nou maar 8 skoen, dit is hy. Ek wil graag vanmôre gesels oor betrokkenheid. Betrokkenheid is basies 'n woord van liefde. So liefde kom uit die hart uit. So ek gaan vanmôre in die hart uit praat en nie volgens 'n skrip of voorgeskrewe goed nie. Betrokkenheid is basies waar jy jou tyd gee en waarde toevoeg tot iemand anders. En we gaan dit illustreer deur 4 voorbeelde wat dit baie makliker gemaak aan die einde toe voordat ek graag wil afsluit. Ek het 'n aftreeoord bestuur in Randburg en ek het altyd gevoel my inwoners moet betrokke raak by die gemeenskap en in die gemeenskap betrokke wees. Ons het op 'n stadium begin met 'n braaiklap daar gehad. Die braaiklap het gegaan hulle het gaan witte knokkers bereik met moue en wol wat hulle basies die proteses gebruik het vir mense wat nie die silikoon proteses kan bekostig het nadat hulle borslike kanker verwyder is as gevolg van kanker verwyder is. Dit was baie interessant, entoesiasme waarmee hulle dit gedoen het. Maar as ek by die werk kom of die oggend by die werk kom voor my kantoor deur die daar sulke stilletjies bors. Ek was so baie bevoorreg dat al die bors in my kantoor het. Maar toe gaan ek nou met my trou sê van hy sê ons het al hierdie goed, ons moet hulle nou wegkry. Toe kry ons 'n organisasie in Johannesburg, Wings of Hope. Hulle is in Brandfontein. En het hulle takke ook hier in Kaap. Ek het in die Kaapse tak ook betrokke. Ek het ook toevallig vandag hulle vergadering met my kan bywoon as gevolg van hierdie ene nie. Maar hulle het ook die proteses basies versprei tussen die mense wat dit nodig het. Die mense wat dit nodig het, kan nie die silikoon proteses bekostig het nie. So ons het hulle waardigheid vir hulle teruggegee as vrou om hulle daai proteses te gee. So Wings of Hope is ook 'n organisasie wat emosionele ondersteuning gee aan enige kankerpasiënt. Vandat jy gehoor het jy het kanker, staan hulle jou by. Hulle luister na jou, hulle ondersteun jou emosioneel. As jy hospitaal gaan, voor die teater toe gaan, is die persoon wat jy langs die bed sien. As jy uitkom, is dit weer die persoon wat jy langs die bed sien. So hulle doen eintlik baie goeie werk daarso. Mees onlangs het ek iemand ontmoet, en dis een van die pryse op die loetjies van vandag. Die vrou se ma moes akkommodasie kry en die familie moes ingetree. En almal van ons weet ons het maar 'n begroting wat redelik beperk is in ons lewens. So om voorsiening te maak daarvoor het sy begin 'n pasta rolle maak. Okay, ek kan julle verseker ek het almal geëet en dit is baie lekker. Met verskillende vulsels in sy vries om vir jou basies ons sy verkoop dit en ek help aan daarmee. So dan trek jy met 20-30 minute met 'n witsaus oor 'n kasie en 'n wonderlike maaltyd vir die dag. Dan in Pretoria waar ek gebly so tot 'n paar jaar terug. Ek enkele maand het ons 'n mobiele biblioteek gehad. En die biblioteek basies het jy gery met 'n kragte boeke in jou kar om, ry van huis tot huis waar bejaardes gebly het wat nie by 'n biblioteek kan uitkom. En dan het jy basies kan hulle op jy uit 2 weke later gaan haal, iemand anders het hierdie boek en hy kan weer 'n volgende boek uit. Ek noem hierdie goed vir jou, jy kan weet
met elementêre goed kan jy betrokke raak by jou gemeenskap. Betrokkenheid is basies 'n woord wat van die Engelse kant af kom, wat beteken verbintenis en jou ondersteuning wat jy basies gee met getrouheid aan 'n organisasie. Wat ek sê, kry vir jou 'n organisasie wat jy graag wil ondersteun. Altyd toe is vandag hierso, so ondersteun vir hulle. Beveel daai organisasie aan, verdedig daai organisasie met jou hele lewe. Betrokkenheid is ook dinge soos verloving. Man en 'n vrou moet mekaar hou vir mekaar. Hulle kuier by mekaar, op 'n stadium kom hulle dan sê ons raak nou verloof, 'n paar maande later of 'n jaar later dan trou hulle. Die verloving is basies 'n commitment basis, en dit is wat mens met betrokkenheid ook moet doen, is 'n commitment basis wat jy moet doen aan 'n organisasie. En dan ook die ja, ons is almal eens, dit is nie weer ons training met daai ja, ek het dit vir my wat ek gaan met mekaar praat, dit is hier mekaar, saam met mekaar en as ons kyk op mekaar sosiale media honderde van mekaar en niemand wat omdat as jy na plek toe maar bestuur gaan en personeel wat woord was, woord doen, en dan saam. En niemand het opgestaan sy hand opgestief gesê, ek wil betrokke raak, ek sê wat gaat het kan ek die mense doen aan, die politiek, die niemand gebeurd is, die kundige, die mense help, of het is een afgetrede sister, en ek moet om help om die proces beter te maak, dat het nie weer gaan gebeur. So mens moet basis kyk na positieve kritiek en nie na negatieve kritiek. Allemaal van julle wat is sit dat baie mooi pragtig lyk. Die volgende ek kan jy skaap op nie stop nie. Maar raak het ook by 'n organisasie en maak 'n verskil by hulle. So maar terug gaan na altyd 2 toe, want as jy vanmorgen altyd 2 is, ek gaan gebruik as 'n voorbeeld. As jy regtig by altyd 2 wil betrokke raak, gaan so organisasies soos hulle het vrywilligers nodig. Vrywilligers wat op nie vergoedingsbasis kan 'n diens lewer om hulle in staat te stel om die beste diens aan hulle inwoners te kan lewer op 'n einde van die dag. Baie dankie by Kopste. Ek self is betrokke by Kansel ook nog. Ek help hulle met fondsinsamelingsprojekte. En dan basies ook, ek my mees onlangse projek beginne. Ek het in die Kaap opgetel dat ek terug is in die Kaap. Mense sukkel om mediese toerusting te koop, medikasie, doeke, linnensuiwers, ek weet nie Afrikaanse daarvoor is nie. Ek het gegaan na maatskappye toe wat dit versprei. Ek het lang onderhandelings gehad, ek was suksesvol, ek is baie vol so met tye. Maar suksesvol gewees, ek kan basis, hulle gee vir my 'n produk, as ek nou weet, jy wil doeke koop vir volwassenes, dan gaan ek na hulle toe, kry hulle kosprys, maak vir hulle aanbod daarop, en ek verkoop met julle klein wins. Nou ja, allemaal wins. Ek maak my winste by mekaar met die pastas wat ek verkoop, plus alles op basis per maand, en ek gee dit vir 'n NPO-organisasie om hulle finansiëel te kan help om te oorleef. So mens gaan klein goedjies doen om 'n verskil te maak. As jy mediese toerusting soek, praat met my. As jy pastarolle soek, praat met my. Ek wil afsluit gegaan met my tyd op basis uit. Om betrokke te raak by 'n organisasie en jy basis lid gaan, of organisasie identifiseer, jou kwaliteite vat wat jy as mens het en gaan wende daaraan. Maar as jy ook, ons het al die kwaliteite nie, ons wil graag al die kwaliteite hê, ek mis 'n paar in my eie lewe. So, dan moet jy na ander mense toe gaan om jou te help. En ek wil vergelyk met 'n pakkie inkleerpotlooding, so jy gebruik om 'n prentjie mee in te kleer. Die mense wat jy dan moet nader is basis soos die inkleerkryk tydkeer, waarvan jy nie hou die veer, waarvan jy nie baie hou in my pakkie. Maar jy het daai inkleertyd nodig om die volledige prentjie in te kan kleer. So gebruik daar ander mense waarvan jy nie hou nie, as inkleerpotlood, waarvan jy nie hou nie, maar gebruik sy vaardighede.
Gaan uit, maak 'n verskil. Jy is genoeg, jy kan dit doen. Baie dankie. Thank you, Dion. The catchphrase here was, "You are enough." You are enough, you can do it. Ladies, can you think for yourself for one moment that you cannot do your own buttons or tie your own shoes? You are enough to go out and help other people. Let's get that lesson from Dion's speech today. Thank you, Dion. Nou gaan ons 'n bietjie musiek maak. Was daai mooi kind? Rebecca Lekop, matriekleerling van Hoërskool DF Malan, gaan vir ons nou vermaak. Net jou goed weg, asseblief.
Wow, wow, wow. Ladies, can I ask something, please? I know that you're all very excited to see each other, but can we just turn it down when people are singing or something just until the program is done? Thank you. Thank you. Okay. Rebecca, thank you. Amorai, this one was for you. Stay beautiful like you are. Yes, good. Thank you. Our next speaker is Christina Kokolaris. And she's talking about something that all of us will need someday, whether we want to know it or not. And that's a will and somebody to handle our estate. Thank you so much for your time. Can I keep the box for you, darling? Just not put it back. Jullie vlijt weer. Hi everybody, my name is Christina and I'm here from Capital Legacy today to speak to you about wills and estates. We are South Africa's #1 largest wills and estates company. You might have seen our TV ad out there at the moment. So we draft wills, we set up trusts and we administer your estate all under one roof. I wanted to talk to you today about the importance of not having a will. A lot of people think that maybe they don't qualify for a will, maybe they don't have enough for a will, but that's often not the case. Also, not having a will means that you can pass away intestate. What that means is that you'll pass away under the government law of succession, so you don't get to choose who is going to inherit your estate or your assets. There's also, if you have any children and you don't have a will, minors cannot inherit. So if there's not a children's trust in place, your children's assets will go into the government guardian's fund until they are of age to legally inherit. I don't know about you guys, but just the word government makes me very uncomfortable because the likeliness of that inheritance still being there is, yeah. You also won't have the say of who gets to be the guardian over your children if you do not have a will in place. And this can also cause a lot of family disputes. The problems that we find with estates is there's often not enough money in the estate. So legal fees, when you pass away, there are fees that are payable. Legal fees need to be settled before anybody can inherit. If there's no money to pay for these costs, they sell your house, they sell your car, they will pay for these costs, and then your family may just get what's left over from that. There's also a lot of non-legal fees. So a lot of modern homes, we split all our expenses 50-50. If your partner passes away and all their accounts are frozen, are you going to still be able to afford the same lifestyle you have now based on just one income? So what are the costs of death? So when you pass away, the first one is executive fees. Executive fees is 3.5% of your estate value ex-VAT. And it doesn't sound like a lot, you say 3.5%, but on a 2 million rand estate, which is literally just a house, that's 70,000 rand ex-VAT. There's conveyance attorney fees. If you are inheriting a property and you need to transfer the property into your name, that's never under 30,000 rand. Testamentary trust fees. They're going to charge you 1.16% of your net estate value just to establish the trust.
And then every year you're going to be charged annual 1.6% trustee fees as well. So often what happens is trusts terminate early. For example, on a children's trust, if the termination age is 25, not having enough liquidity in the trust can make it terminate before said age. There's also master's fees because we have to pay the master of the court to administer your estate. Correspondence fees, we have to pay every time we speak to the master of the court. Clearance fees, if you are inheriting a property, you have to pay 4 to 6 months of rates and taxes in advance. There's also inheritance taxes like estate duty and capital gains tax. And there's still ongoing short-term bills that you need to pay for, as well as other immediate expenses like medical aid, school fees, etc. So these costs can really rack up into hundreds of thousands of rands, and understanding what these costs are can allow you to prepare for the future and to protect your loved ones from these costs when you pass away, and inevitably protecting the inheritances that you wish for them or that you intend for them to inherit. So why go with Capital Legacy? Well, not only are we the largest in South Africa, but we offer between 25% to 100% indemnification against all these legal fees when you pass away. We are also a fiduciary company. That means that we have a legal obligation to act in the best interest of your beneficiaries. We have professional and compassionate staff, and we wind up estates within 9 to 12 months. So if you would allow us to come and draft your will, it's complimentary. We come to your house or work at a time and place convenient for you. We draft your will. We'll calculate what those costs are going to be for you. That's also complimentary. And then you'll be offered an optional cover to protect your loved ones against those costs. We've left little slips in front of you. If you could please just fill in all your information onto those slips. We're having a lucky draw, and there is a prize to be won. And this box will be going around just to put your information inside for the lucky draw. Thank you very much. Vas teen 114 rasgebaseerde wette teen hom as 'n blanke. En moenie fout maak nie. Hy kan bruin wees, hy kan moslim wees en hy kan kooi wees, hy gaan dieselfde probleme hê. Dit is nuwe Suid-Afrika. Nou jy wat hier sit as 'n ouer of as 'n ouma, 'n ma en 'n ouma, nou begin ons nuwe probleme by te kry in hierdie heerlike land van ons. Wie van julle weet waaroor onteiening sonder vergoeding gaan? Anne? 'n Paar mense. Sê weer. Ja, hierso die dame sê jy moet jou grond afgee vir niks. Kom ek sê vir jou, dis juist die fout wat ons maak. Onteiening sonder vergoeding is in die wetsboeke ingeskryf. En as jy die wet gaan lees, dan sê dit the expropriation of any asset. Die onteiening van enige bate. Moenie dink is net jou grond of jou plaas nie. Wat is jou bates? Jou huis, jou vakansiehuis, jou boot, jou kar, jou pensioenfonds, jou belegging in die bank, jou bankrekening. En as jy dink hierdie ouens speel, dan gaan jy verbaas wees eendag, want hulle is besig met 'n ding wat hulle noem in Engels RET, Rapid Economic Transformation. So dit is wat jy in die gesig staar, en teen daai agtergrond met jou kind in die lewe ingaan, en jy moet in hierdie land vir hom iets probeer opbou, waar hy alreeds bedreig is om voor te begin het. So wat is die oplossing? Jy as 'n ma of as 'n ouma
sit en jy kyk na die politieke situasie in die land en jy weet Suid-Afrika is stikkend en niemand gaan hom regmaak nie. Ek sê vir jou nou, ons lewe nou al 10, 11 jaar saam met die situasie in hierdie land as Western Cape Action Forum en Cape Exit. En ek dink die Humpty Dumpty rympie sê, and all the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty Dumpty back together again. Dit is Suid-Afrika. So hoekom is ons hier so? Nou moet ek vir julle sê, Cape Exit is nie 'n politieke party nie. Ons het niks met politiek uit te waai nie. As jy na jou stembrief kyk en jy sien die woord Cape Exit daar, dit is nie ons nie. Cape Exit het vandag 833,000 geregistreerde mandate van mense wat onafhanklikheid ondersteun en wat sal sê hulle stem ja in 'n referendum. Hoekom glo jy in die politieke situasie? Dit is baie eenvoudig. Soos jy hierso sit, het jy een politieke stem. En as ek nou hier staan as politieke party A en ek vertel jou al my mooi stories en jy pink 'n traan weg want jy is so beïndruk deur my en ek het jou stem gekry en ek loop by die deur uit en Pieter kom en hy is politieke party B, dan moet hy vir jou oortuig dat ek het nou vir jou vye verkoop. En wat hy vir jou verkoop is 'n baie beter opsie. So wat doen ek en Pieter? Ons beklei oor jou stem. Ons beklei oor jou politieke stem. Onafhanklikheid, die steun van onafhanklikheid vra nie jou politieke stem nie. Jy kan stem vir wie jy wil onder die son. Ons vra die steun dat jy in 'n referendum gaan ja stem vir onafhanklikheid. En dis die onafhanklikheid van die Wes-Kaap. Om dit te doen, moet ons 1,6 miljoen stemme kry, so ons is nou so by die 52% merk. En ons het in 2018, Januarie 2018 begin, toe ons Cape Exit begin, het ek en Sanet begin as die stigtingsdirekteure, en ons loop nou 5 jaar. As jy kyk as politieke partye wat loop vir 16 jaar, en hulle het 19,000 stemme, of ondersteuners, ons het met 832,000. Dis 'n paar mense, jy kan Groenpunt Stadion 'n paar keer vol maak. So hier's 'n oplossing vir jou kind en vir jou kleinkind. Jy help om die Wes-Kaap onafhanklik te kry. Ek sê altyd die dag wanneer ek doodgaan en ek lê op my sterfbed en my kleinkind vat my hand en sê vir my oupa, wat het jy gedoen vir my toekoms? Moet ek kan sê ek het probeer. Dit gaan oor absoluut, soos hy gesê het, betrokkenheid. Jy kan nie op die kantlyn sit en verwag dat die volgende persoon moet vir jou hierdie oplossing teweegbring. Dit gaan nie gebeur nie. So nou die kort vraag is, kan ons dit regkry? Dit help ons nou nie, ek verkoop nou aan jou 'n idee en ons kan dit nie regkry nie. Die antwoord is ja, kan ons dit regkry nie, ons sal dit regkry. Ek wil net hier staan sodat julle nie julle nekke mee omdraai nie. Hoekom sê ek vir jou dit? Dit is baie eenvoudig. Daar het al 233 lande in die wêreld geseseer. En almal seseer onder dieselfde regulasies wat internasionale regulasies is. Daar's 'n artikel 1 en artikel 20 wat jy aan voldoen en dit vra 'n paar goed van jou. Dit vra vir jou dat jy 'n geografiese gebied moet hê wat gedefinieerd is, dis die Wes-Kaap. Dit vra vir jou dat jy 'n taal deel, dis Afrikaans. Dit vra vir jou dat jy jou eie regeringsstelsel kan hê. Dit het ons al van die Bataafse tyd af, het ons eie regeringsstelsel in die Kaap. En dit vra dat jy die vermoë het om handel te dryf met ander lande, wat ons reeds mee besig is om 'n plek te sit. En dan vra die steun van 50% plus 1 van die geregistreerde kiesers in die Wes-Kaap. Dis waar ons by 1,6 miljoen kom. Nou gaan ek vir jou sê wat die argumente is wat jy gaan kry. En die Cape Exit ondersteuners sal vir jou sê, hulle kry dit elke dag. En vir al ons soos die Engels sê, ons so-called political students, of scholars, of commentators, is lief vir die. Jy praat oor onafhanklikheid van die Wes-Kaap, maar sê hulle vir jou, gaan nie gebeur. If I could live out of these waters, what would I pay to spend the day warm on the sand? Put your arms
certainly are different from what they have back home. Nothing's over 3 stories high, and no one's in a hurry or wants to run. Though they wonder